Baie welkom by Siam Collective In Focus podcast. In Focus is 'n aanlyn geselsprogram waar Christelike leerstellings, oorleweringe en tradisies geweeg word teenoor die woord van God. Die dag van die Here bring 'n openbaringsboodskap wat die identiteit van Jesus Christus aan ons bekend maak, met 'n nuwe insig oor wie ons is as nuwe skepsels. Kom luister gerus na die goeie nuus van Christus in ons, die hoop tot God se heerlikheid. Goeienaand dames en here, baie welkom by ons Dinsdag aand in Focus. Kyk, Dinsdag sien ek verskriklik uit na hierdie gesprekke. Die rede hoekom is, ons sit weer gewig aan woorde. Ons praat so maklik oor 'n woord en lees hom en ons het hierdie verwysing of interpretasie en ons water hom so 'n bietjie af. Maar hierdie program, wanneer ons iets oor 'n woord praat, dan hang ons weer die ware gewig aan 'n woord. Sodat wanneer ons hom lees in die Bybel, dan kan ons hom in konteks lees en ons kan verstaan hoe God na dit kyk. Want dit is belangrik vir ons om te verstaan soos God verstaan. Anders het ons net ons eie verwysing en dit help ons niks nie. So vanaand se titel is hoop. Ek dink hoop is een van daai dinge wat ons almal dink ons verstaan en ons hoor dit redelik gereeld. As die Springbokke goed speel, dan sê hulle, daar's weer hoop in die land. En jy weet, as jou kindjie gebore is, dan lê daar soveel hoop in daai kindjie en ons verstaan wat daar opgesluit is binne in daai kind en ons werk na 'n punt toe. Daar's 'n sekere mate van hoop wat ons verstaan. Dan verstaan ons ook, daar kom 'n tyd wat ons besluit, ek gaan immigreer na 'n ander land toe, wat dan sê, ek het hoop verloor in hierdie land, so ek gaan iewers anders heen. So hoop is ingeweef hier, deel van ons lewe. Maar wat beteken hoop vir God en waarin sit God sy hoop? En vanaand gaan ons hierdie gesprek hê sodat ons 'n bietjie kan inklim in die gewig van hierdie woord hoop. Saam met my om dit te bespreek, Zandrey Strydom, visieleier van Siam Collective, baie welkom hier by ons. Ja, dit is altyd 'n voorreg om hier so te wees. Ja, Niels, baie welkom, Niels Lawaskagni. Ja, ons sien uit na hierdie gesprek. Weet ek dink ons is so, die gewig wat ons deesdae aan woorde koppel, is maar Google gewig. So toe dog ek, kom ons begin nou maar met 'n Google gewig van hoop. En Google sê, hope is an optimistic state of mind that is based on an expectation of positive outcome with respect to events or circumstances. Very basic. Weet en toe, kom ons gaan een stapie verder. Kom ons kyk wat sê Google oor wat sê die Bybel van hoop. En Google sê, in die Bybel beteken hoop the confident expectation of what God has promised us. Pragtig. Hoe mooi En is toe dit? dog ek, dis nou 'n mooi manier om weg te spring, want binne in, as ons praat van God en hoop, is daar 'n belofte en in daai belofte is hoop opgesluit. Ja. Maar ons moet weet hoe om daai belofte oop te sluit, nie waar nie. Anders te bly dit net 'n hoop. En so kom ons spring weg met hierdie skrifgie in Romeine 5. Wat sê vanaf vers 1. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. En ons as kerk verstaan dit. Die werk van Jesus Christus het vrede weer bewerkstellig tussen ons en God. Maar hier kom die tweede versie wat sê, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. Nou daar's 'n baie bekende Suid-Afrikaanse sanger wat sing, bring die hoop weer terug. André sê, hoe bring ons weer die hoop terug? Jake, deur om God terug te bring. Want God is die ontwerper van alles. Weet jy, as jy so oopmaak en jy praat oor hoop, en jy lees die verduideliking wat Google sê, dan hoor ons die mens se definisie van hoop. Ja. Maar wanneer ons lees wat Google sê oor wat sê die Bybel van hoop, dan hoor ons weer God se definisie van hoop. En dat binne in die hoop van God lê daar 'n selfvertroue, 'n confidence, Ja. daar lê geloof en daar lê 'n verwagting. Ja, expectation, 'n verwagting. ja. Ja. So wanneer ek dink aan die woord hoop, dan het ek daai utopiese gevoel in my van die Skepper wat sit en elke liewe ding ontwerp volgens sy spesifieke bloudruk, en dan dat wanneer daai ding in sy perfekte toestand heers of regeer of leef of bestaan of in die rus van God is, dan is daar 'n hoop wat uit daai stukkie skepsel geopenbaar word. Vir my is om die waarde van hoop te verstaan, moet ons gou-gou kyk wat is die teenoorgestelde van hoop, en dis hopeloos.
Ja. Nou, as ons praat van sielkunde, dan sal ons altyd, wanneer ons met mense gesels, vir hulle sê, wanneer iemand moed het, sien hy kans vir iets. Ja. Hy durf en hy waag en hy daag homself uit om vorentoe te beer. Wanneer hy moedeloos is, gebeur die teenoorgestelde. Ja. Maar om moed te hê of moedeloos te wees, is but a moment. Ja. Maar wanneer ons sê iemand is hopeloos, dis gewoonlik waar mense hulle self vind wanneer hulle wil selfmoord oorweeg. Ja. Want hulle het hoop verloor. So hoop is baie meer groter as net 'n oomblik. Ja. Dit is langtermyn, dis visie georiënteerd en verwagting georiënteerd. En as jy volgens die Bybel kyk, volgens sy definisie, wat die Griekse woord is vir hoop, geloof georiënteerd en definitief wat was daai mooi definisie wat jy gesê het, wat God gesê het volgens Google? Dit is the confident expectation. Yes. So wanneer ons kyk na hoop volgens die skrif, dan sien ons is langtermyn, dis visie georiënteerd, dis wat jy doen met jou lewe en wat jy met al jou moed bymekaar plus eventueel om daai hoop en daai verwagting te bereik en daai selfvertroue. So as ons hopeloos raak, want ons nie meer vertroue in self nie, ons het nie meer vertroue nie en dis gewoonlik waar mense in so 'n sieletoestand selfmoord geweldig of as 'n opsie oorweeg. Ja, maar ek dink oor die algemeen Niels is as ons kyk daarna, as ons kyk na wat om ons aangaan, ek dink is mooi wat jy sê, want wanneer ons nie ware hoop kan vind nie, dan soek ons in die happenings, in moments soek ons hoop. Ons kan sien, as ek partymal nog gery met my fiets, dan sien ek, dis weer Woensdag aand, hier is hierdie plek is nou weer gepak, want mense soek 'n oomblik waar hulle weer bietjie kan hoop vind. Ons pak die stadions toe, want ons soek oomblikke waar ons kan hoop vind, maar dis vlietend, dis vinnig verby, want ons vind nie ware hoop nie, en ek dink dit is hierdie gesprek, is ons mense van ons land, ons verstaan hoe belangrik is hoop, maar dis asof ons nie kan hak aan ware hoop nie. Dit is, en dan raak ons weer hopeloos. Ja, en as jy kyk na die kerk, selfs die kere wanneer daar herlewing was, of groot manifestasies, of wonders en tekens, omdat ons nie hoop verstaan nie, omdat ons nie die hoop verstaan wat God gewoonlik in daai werke het nie, en dat hoop is 'n langtermynwerk, van 'n verwagting wat God wil oopsluit. En verandering wat God wil bring, wat eintlik permanent is, kom daai groot werke van God en dan gaan dit net weer verby. Dit word happenings in steede van ware vreugde en dit werk 'n tydelike werk van emosie in ons eerder as 'n permanente werk van verandering. Want die Bybel sê dit so mooi, die hoop beskaam nie. As jy daar verder sou lees in Romeine 5 vers 5, dan sê dit, hierdie hoop wat lê in God se heerlikheid. So as die mens dit kan regkry, Niels, om die heerlikheid van God te leer en te bekom, en ons keer weer terug na ons oorspronklike ontwerp, omdat Jesus Christus ons nou 'n nuwe kans gegee het. Ons keer terug na soos God ons oorspronklik ontwerp het, as 'n individu, as 'n liggaam en dan as 'n land. Ewe skielik wat dan gebeur is, daar is 'n werk wat in ons oopgesluit word en kan ons weer antwoord op 'n groter werk as net die gevoel wat verbykom. En ons kan 'n permanente werk vir die Here doen. Ons sien dit in Genesis. Hoe toe God elke liewe dingetjie ontwerp het God dit ontwerp met baie spesifieke bloudruk. So binne in elke skepsel in sy geregtigheid lê 'n hoop wat moet oopgemaak word. En daai hoop beskaam nie, want daai skepseltjie doen presies wat hy ontwerp was om te doen in sy habitat. Die twee vind rus in mekaar. Toe die mens uit sy habitat uitval, uit daai heerskappy van God uit, moes God 'n geweldige groot prys met Jesus Christus betaal, om ons uit Adam uithaal en in Christus te plaas, sodat die hoop weer nou met God se heerlikheid oopgesluit kan word, en ons as 'n skepsel weer kan begin word wat ons ontwerp was om te wees. Weet jy, ek sê dit vandag vir ons 5-fout leiers, ek sê, God was nooit 'n predikant nie, hy's 'n boer. Die heel eerste ding waarmee God assosieer is, hy maak Adam en Eva boere. Geen wonder God het Suid-Afrika so lief en hierdie pioniersgees wat God nodig het om nie net ons land
te verander nie, maar nasies. Ja. Is want God in sy hart, in sy wese is 'n boer. Ja. Die vyfvoud is opgewek om ons weer terug te kry, om as arbeiders weer God se boerdery te verstaan. Ja. En dat dit gaan oor mense, maak nie saak in wat se veld jy nou is nie, maar as daar volwassenheid weer is in ons, as 'n skepsel, dan is daar 'n hoop wat nie meer beskaam nie. Is nie weggesteek nie, die hoop is nie weggesteek nie. En Jake, as ons geloof in die verkeerde goed sit, Ja. dan raak die hoop, dan beskaam die hoop, of dit is wanhoop. Ja. Dit bring nie ware verandering nie. Ja. Maar dink jy nie die probleem lê dat ons partymal hoop en wens Met mekaar verwar nie. Ja. Weet, want wens Ja. het nie 'n verantwoordelikheid. Ja. Ja. Wens, ek wens dit reën môre. Ja. Dit is uit jou hande uit. Maar hoop eintlik is daar's 'n sekere verantwoordelikheid gekoppel, want as ek verder lees in Romeine 5 sê hy, ons verheug ons ook in die swaar kry. Ja. Want ons weet swaar kry kweek volharding. Ja. En die volharding kweek egtheid van die geloof en egtheid van die geloof kweek weer hoop. Baie mooi. So ek kyk hierdie week want die epiek het nou begin. Jy kan nie daar wens jy gaan die epiek klaarmaak nie. Ja. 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 Dis 'n ander ding as jy gaan hoop. Ja. En jy sit jou aksie in en jy En jy jou oefen vir voorbereiding vir maande jare. en maande en dan sit jy jouself op Ja. op daai bergpasse want jy het jouself voorberei. En ek dink dit is waar mense en dis my mooi wat jy sê. Ons het alles happenings gemaak. Ja. Ons Ja. wens goedjies. En dan weet ek kry dit nie en dan kom ons Dan is ek kyk hierdie met my unhappy. en dan is ek unhappy. Unhappy. As ek ietsie kry dan is ek happy. Ja. Maar ons kry nooit joy Joy nie. nie. Ja. En dit beteken dan of dit nou goed gaan of ons swaar kry ter wille van God se plan. Daar's nie joy in ons wat kan maak dat ons deurdruk. Ja. Jy sien, daai hoop binne in ons is 'n hoop wat God daar geplaas het, want die mens as tempel van God is verantwoordelik om God se plan soos dit is in die hemele ook in die aarde in te bring. En dis vir daai rede dat hy sê ons is bereid om dan swaar te kry. Ja. Want God het 'n hoop in ons. Meer as ons expectation. Kom ons nou agter die feit dat God ons gered het, is hy het 'n expectation. Hy het 'n verwagting. En dat ons eintlik die antwoord is op sy roepstem om weer sy verwagting in vervulling te bring. Daarom sê die Bybel dat geloof is so kragtig dat dit die onsigbare dinge wat nog nie bestaan nie, kan spreek en roep asof dit reeds bestaan en dan deur daai tipe geloof skep God die onsigbare hoop, skakel hy dan om in 'n sigbare verwagting. 'n Sigbare verwagting wat meer van God bring, nie minder van God nie. So dit moet nie meer van ons bring nie, Jake. Ja. Dit moet meer van God Meer bring. van God Ja. bring, dan verstaan ons ware hoop. Yes, nou kan ons terugkeer na die vyfvoud man van God terug in sy hoop en die man van God in sy hoop, die vrou van God in haar hoop, die kinders weer in hulle hoop, die besigheidsman in sy hoop, die opvoeder in sy hoop, die sportman in sy hoop. Binne in elke liewe bedryf as godsmanne lê daar 'n hoop op God se heerlikheid. So God wil die aarde vul met sy heerlikheid. Hy het ons nodig om hy hoop oop te sluit, laat die aarde se kennis vervang word met Adam kennis, Adam se heerlikheid teenoor God se heerlikheid. Ons moet alles weer vervang met God se heerlikheid. Die enigste manier hoe jy dit gaan doen is om elke skepsel weer terug te bring in sy oorspronklike ontwerp, om so te ontwikkel met gees en waarheid, dat hy kan daai hoop wat binne hom toegesluit is, hoop kan bring. Kolossense 1:27 sê, Christus in ons, nie Adam nie. Ons het klaar ons Adam kans gehad. Dit het nie God se heerlikheid oopgesluit nie. Ja. En as ons nie God se heerlikheid oopsluit nie, dan's daar nie hoop wat oopgesluit word nie. Ja. So dan moet ons liedjies skryf oor bring die hoop weer terug. Ja. Maar as Maar ons niemand weet hoe nie. Ja. As ons verstaan ons is in Christus geplaas en ons kry dit reg om opgevoed te word met gees en in waarheid volgens die orde van Melchisedek. Ewe skielik herstel die koninkryk in ons, geregtigheid herstel in ons, die vrede van God, ons gaan in God se rus in soos hy in sy rus ingaan. Ewe skielik sluit daar 'n hoop in my oop wat die verwagting van God uiteindelik op antwoord gee. Ja. Verstaan jy? En dit is regtig wat ons moet verstaan. Toe jy vanaand weer oopmaak, toe bedink ek net weer die Skepper daar sit en hy ontwerp elke liewe dingetjie mooi en perfek en goed met 'n hoop in hom. Dat as daai dingetjie doen wat hy moet, dan sluit dit bring verligting. Dit bring verandering. Dit bring 'n antwoord. Dit bring magic. Dit bring
en ek bedoel dit nou nie Nee, lelike magic nie. Ek nee. bedoel dit bring Wonder en beauty. en amazement en beauty. Ja, dit herstel weer the beauty of his presence. Ja. En alles kan God se presence openbaar, behalwe die mens, want die mens het vergeet wie en wat hy is as God se seun. En as God se tempel. Maar die hele skepingsverhaal skop weg by 'n God wat skep vanuit 'n hoop en 'n verwagting. En sy hoop in sy werke sit en uiteindelik sy hoop vir hierdie hele skepping. Sy hoop wat hy in die mens het, dat die mens hierdie skepping sal bestuur en sal bewerk volgens sy begeerte. Ja. God skep met 'n hoop, 'n verwagting. Ja. En as ons nie hy hoop begin nakom nie, en ek dink jy het dit nou mooi gesê, daar's 'n werk wat ons moet doen. Ek bedink aan Hebreërs 11:1 wat sê die geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Daar's 'n werk wat ons in plek moet sit. Wanneer ons praat van 'n verhouding tussen 'n man en 'n vrou, tussen God en sy kerk, dan is daar aan beide kante 'n hoop. Ja. Daar's geen Want huwelik. soos hulle dit bewerk, sluit dit iets oop wat 'n voorbeeld is. Dit lei, dit gee weer doel. Dit jy's 100%. Daar's geen manier. As geen manier wat net een in 'n huwelik, hoop dit in 'n huwelik en 'n huwelik gaan werk. Ja. Want die huwelik moet 'n werk. En dit is 'n hoop wat uiteindelik in vervulling kom. So die verhouding. Daar gaan nie 'n manifestasie kom wat weer die hoop herstel nie. Ja. Want daar het al baie manifestasies of oomblikke of Happenings, herlewings gekom. Daar het baie happenings gekom wat die hoop weer aanvlam en dan doof dit net weer uit. Ja. Want ons het nodig om te verstaan, vir die hoop om oopgesluit te word, moet ons opgevoed word in die kennis van die heerlikheid van die Here. Ja. Ons moet in gees en in waarheid leer aanbid, nie in vlees en in leuns nie. Ja. En daar is ongelukkig baie leuns, daar is ongelukkig baie vlees. Die Bybel was baie lank gebruik vir ons behoeftes en ons begeertes, weer eens happenings, sodat ons kan happy wees of unhappy. En as ek bid, vertel ek vir die Here, ek wil graag happy wees, en kyk hoe unhappy is ek nou. As ek hierdie kan As hy kry, my gaan ek liefhet, happy wees. Ja, as hy my liefhet, kom maak my happy. God gee vir jou vreugde. Vreugde dat selfs wanneer jy vervolg word, En swaar soos kry. die apostels van ouds, is jy bereid om deur te druk, want jy sluit 'n stuk van 'n ware hoop oop, wat 'n ewige verandering bring. Ja. Maar Niels, kom ons praat oor Kolossense 1:27, want Christus in ons is die hoop op God se heerlikheid. Ja. Nou, ons verstaan, Christus is 'n saad. Nou sien ek hierdie saadjie. As jy nie toelaat dat daai saadjie gesaai word in harde grond En sterf. en dan, maar in daai saadjie is daar hoop opgesluit. Ja, Daar's baie goeters wat moet Baie gebeur, mooi, maar in daai saadjie is daar hoop. Ja. En maar daar's 'n paar goed wat moet gebeur. Nou lê hy onder die grond. Ja. Dit is donker, hy's alleen amper en stadig maar seker moet hy begin deur hierdie grond Hy moet breek. ontkiem eers. Ontkiem, dan moet hy deurstoot deur hierdie grond. Baie mooi, En ek dink aan hy sang van Joe Niemand, jy weet, you sowed me into a hard land and dared me not to grow. You formed a wild man underground Ja. where no one else could see, but you turned a shallow grave in a cradle of life. Wat vir ons baie ons 'n graf voel. Ja. En God lê daar die hoop van hier's lewe weer. Beautiful. En ek dink dit is die moeilike ding, want ons lees daai versie en dis hoekom ek sê ek love hierdie program, want ons sit weer diep die gewig en diepte aan hoop. Want God het 'n hoop en dit is iets wat ons moet verstaan. As God na ons kyk en ons in die Bybel 'n versie soos Christus is die hoop op God se heerlikheid. Sure. Dan moet ons net so bietjie stop en sê pause en sê wat beteken dit? Ja. Daar's 'n heerlikheid wat God wil losmaak, 'n hoop wat binne in ons sit, Ja. wat hy wil wys. Maar dan kan ons dit nie sien in die aarde nie. Maar ons gee onsself nie vir hierdie werk. Ja. Vir die Christus saad om gesaai te word. Hierdie proses van ontkiem en deurbreek. Ja. Dis vir ons moeilik. Ons is nie as Christene is moeilike dinge nie eintlik iets wat ons onsself mee vereenselwig nie. Ja. Ons is gelyk aan teken van moeilike tye dat ons is die Here is ver van ons Ja, af. want ons is minderwaardig. Ja. Ons sien onsself altyd uit sonde uit. Ja. Maar God het ons nooit so ontwerp nie. Verstaan jy? Sin really did a job on us. Ja. Jy weet, Ja. verstaan jy? So ons sien onsself altyd uit sonde en baie keer wanneer ons bid of na God toe nader, is dit uit 'n sonde verwysingsraamwerk uit en uit 'n minderwaardige raamwerk uit, maar God het ons nooit so ontwerp nie. Ja. So ons was ontwerp heilig, vlekkeloos, Ja. sonder rimpel, sonder iets dergeliks. Vir hom as sy bruid en as sy vrou en as sy gelyke helper eintlik. Sy spreek jy 31 vrou wat ons plek langs hom inneem.
En ek dink jy sê dit verskriklik mooi. Jy weet daai Kolossense 1:27 is besonder, maar vers 26 sê, hoe geweldig seënryk en heerlik hierdie geheimenis vir nasies is. Ja. En dat binne in dit lê 'n rykdom. So daar lê 'n rykdom binne in daai hoop. Ja. So as ons daai hoop oopgesluit kan kry, en die duiwel weet dit. Die duiwel weet dit. Jy het nou so 'n mooi voorbeeld gebruik van die saadkorrel wat in die grond saai of in die grond val. Dink aan Jesus wat in die donkerte, Ja. in die doderyk, in die dood ingesaai is. Ja. Moet ontkiem, moet opstaan en vir God 'n oes van Christus verseker. Ja. Want wat is die oes andersins as die saadkorrel wat geval het? As daar 'n seun van God, seun van mens gesaai is, Ja. wat kom op? Seuns van God, seuns van mens. En dis wat Romeine 8 sê, die hele aarde sug, hierdie aarde sug, met reikhalsende verlange, dat die seuns van God nou weer geopenbaar word, nie die Adam seuns nie, want hulle het geval, die Christus seuns, en dat God hierdie aarde juis geonderwerp het aan hierdie swaar kry, met die hoop op, om vir mensdom te wys, wat ons kan doen saam met God, wanneer ons dit weer oopsluit. God wou dit nooit alleen doen nie. Ja. Hy's 'n familiegod, hy's 'n vader van seuns, hy het 'n familiebesigheid. Hy wil ons deel maak van hierdie werk. So hy het dit as sprus geonderwerp, totdat die hoop in ons sou oopgesluit word, laat hy vir ons kan wys dat hy en ons, die heel eerste ding wat God kom doen as jy weergebore is hy kom woon binne in jou met sy gees. So ons is 'n vader en seun besigheid. En wat saamgelei word nou deur die gees van God, soos wat Jesus was, sodat ons ook kan sê, ons woorde is nie ons eie nie, ons werke is nie ons eie nie, ons is nie weer per ontwerp, leef ons vir onsself nie, per ontwerp leef ons nou saam met ons Vader, soos wat ons bedoel was. En nou, omdat ek terug herstel, na hoe ek oorspronklik ontwerp was, is daar 'n natuurlike hoop. Ek hoef nie eers hard te werk in hierdie hoop nie, daar's 'n natuurlike hoop wat uit my uitkom, soos die voeltjie in die lug, en die lelie in die veld. Jesus sê, kyk, hulle saai nie en maai nie en gaar nie op nie en berre nie en skure nie. Dis 'n natuurlike ekostelsel of 'n natuurlike habitat. Daar's cohabitation. Verstaan jy? Ja. Maar by die mens en die aarde nie. They don't want to cohabit with one another. Want ons mors alles op in die aarde, stoei ons teen en global warming fight ons en ons fight dit. Alles mors mekaar op, want ons weet nie hoe om daai hoop in ons hoop te sluit nie, wat nog te meer die diereryk of die planteryk of die fungiryk of al die ryke. Ja. Imagine ons verstaan wat God verstaan en God se hoop is en ons kan dit oopsluit. Baie mooi. Wat sal uitvloei uit dit? Yes. Ja. Nou dis hoekom ons Christus in ons moet verstaan. Ja. Want as ons die openbaring van Christus in ons verstaan, dan ewe skielik begin dit ons terugstoot na die oorspronklike ontwerp toe en dan sluit dit daai hoop weer oop. Ja. Kyk daai klein muurtjie. Hy word gebore in die muurnes. Hoe meer volwasse hy word in sy natuurlike habitat, hoe meer is daar 'n hoop wat uit hom uitkom dat hy opgaar in die somer sodat hy vir die winter kan hê. Daar's 'n natuurlike habitat wat 'n hoop, 'n geloof, sy aksies sluit 'n hoop oop. So geloof is om seker te wees van die dinge wat hy hoop. Ja. En om oortuig te wees. Hy weet nie daar's kos daar buite nie, maar die natuurlike hoop in hom vind kos. Sy geloof, want hy kan nie sien o, daar lê die kos nie. Sy natuurlike geloof en sy hoop wat dit oopsluit, lei hom na kos toe. En omdat hy nie lei is nie, vind hy altyd kos. Die natuurlike habitat kyk na hom. God het ons ook so geontwerp vir die koninkryk van God. Maar die mens is nog vol van sy eie heerlikheid en noem die hoop in ons eintlik meer 'n happening dat dit kan goed gaan met my eerder as wat dit kan goed gaan met God. Maar om terug te kom na die gesprek van Christus in ons, die hoop van heerlikheid, is dit vir my baie mooi. Ek wil weer terug gaan na die skepingsverhaal se wegspring, waar God weggespring het met 'n verwagting, met 'n hoop op wat hy nou in plek gesit het en toe vertrou het aan die mens, dat die mens hierdie sal meermaak en die hele aarde sal vul met die kennis van God en die manier van God, né? Dit was vanuit daai val uit wat God weer hard moes werk, want toe die mens val, toe verloor die mens sy heerlikheid. Dawid skryf dit so mooi op Psalm 8. En dit bly vir my net so mooi daai, né? Ek het die naweek weer daarna verwys. Hy kyk na die son en die maan en die sterre en dit en die grootheid van God se skepping. En hy kyk daarna en hy sê die son het 'n heerlikheid by implikasie en die maan en die ster.
Maar die mens is gekroon met God se heerlikheid. What is it about man? Ja. En dan skryf Paulus vir ons, weens die sondeval, almal het gesondig, dit ontbreek ons aan daai heerlikheid. Ja. So daar is nie meer daai sinergie van God in die aarde. God het nie meer wat hy wou hê nie. Daai hele hoop is nou Len, Christus in ons. Ja, en Len, wag. Hy lê in Ja, ons. En is so mooi, nê? Onthou God Dis het die die nuwe mens skepsel, ja. God het die mens gemaak, sê Genesis 2 vers 15, to tend and keep the garden. Ons is die bestuurders van die aarde. God bestuur die hemele en ons bestuur die aarde na sy beeld en sy gelykenis. As die mens nie geval het nie, het die mens verstaan dat alles het 'n hoop. Ja. En dat die mens is een wat gekroon is met God se eer en heerlikheid om daai hoop te bestuur. Reg. Maar omdat ons nie die hoop in ons verstaan nie, verstaan ons nie die hoop in die skepping nie. Reg. Ja. Verstaan jy? En verstaan ons nie die hoop wat in God is nie en misplaas ons die hoop in God baie maklik vir die afterlife Ja. eerder as die ewige lewe om God te ken. Ek lees net weer vandag so mooi ding wat sê Ja. many people, many Christians don't have a relationship with God and conversations with God. They have conversations with each other about God. Ja, dis waar, né? Verstaan jy? En dis nie verhouding met God nie. Ja. So nou begin ons sê die Here sê hierdie en die Here sê daai en die Here sê dit gaan so werk en die einde gaan so werk sonder dat ons God regtig ken. Ja. En dan gee ons ook weer wanhoop of skep hopeloosheid Ja. in steede van om die hoop van God weer terug te bring wat daar is in sy Ja, heerlikheid. maar ons het laasweek het ons baie gepraat oor 2 Korintiërs 5 en hier sê dit daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel of 'n nuwe skepping. Nou en dis wat jy sê, binne in elke skepping is daar 'n hoop. Ja. Maar ons moet eers die nuwe skepping verstaan of skepsel verstaan voor Ja. ons verstaan wat is in die hoop en ek dink dis wat ons mis want ons sê as ons hierdie Google definisie lees van a confident expectation of what God has promised, gaan baie mense sê hemel toe gaan. Ja. Dis waar hulle gaan stop. So ons het wat eintlik gebeur het, ons het die opvoeding of die genade gestop want ons het begin wag. Ons expectation het na 'n ander hoop toe gegaan Ja. om eendag hemel toe te gaan. So vir al hoe manier hoe ons weer kan dit herstel is ons homself weer te gee vir daai opvoeding. Ja. Want ek dink as jy 'n kind as die oomblik wanneer jy 'n babietjie het jy al klaar 'n kind gekry het jy al klaar uitgeplot wat moet gebeur. Daar's kleuterskool, want jy weet dis 'n belangrike deel van opvoeding. Jy het laerskool, jy het hoërskool en universiteit en jy beplan jou hele lewe om jou kind in daai rigting te stuur want jy het 'n hoop in die kind. Ja. Nou imagine God die Vader. Ja, wat so hoop Vir het hy? elke wedergebore Christen Ja. is daar 'n hoop. Ja. Maar niemand wil hulle gee vir die opvoeding. Ja. Maar Jake, dis omdat ons nie geestelik hoor, geloof kom deur die Hoor. Daar's hy. So wanneer ons hoor dat deur die kruis is daar weer 'n hoop in ons geplaas. En dat ons is God se hande en voete om daai hoop na vore te bring. Sal meer mense kom aanmeld vir daai opvoeding om daai hoop weer oop te sluit. Ja. En soos ons verstaan wat het die kruis eintlik werklik vir ons kom gee en ons kom maak en dat daar 'n hoop in ons is, sal ons onsself gee vir die regte opvoeding. Ons sal nie net onder enige invloed sit nie, want enigiets anders as die waarheid is 'n dwaalleer en dit slinger ons heen en weer. Nee, dit keer dat die hoop uitkom. Die regte opvoeding. En duiwel weet dit, hy speel ook 'n rol. Ja, of course. So as die regte hoop in ons ontwikkel word deur die regte opvoeding, word ons volwasse en dan staan daar 'n natuurlike skepping wat weer uit ons uitkom. En daai skepping is die koninkryk van God. Dis hoekom Lukas 17 vers 20 en 21 sê, die koninkryk sal nie deur tekens, groot tekens aangekondig word. Dis binne in ons, maar ons moet volwasse word en opgevoed word deur regte invloed wat verstaan wat is die mens se hoop vir God se verwagting. Nie net ons verwagting nie, vir God se verwagting, want ons het nie onsself gemaak nie. God het ons gemaak. So hy het meer 'n verwagting as wat ons het. Hy het ons dan gemaak. Ja. Verstaan jy? Ja. En as ons weer daai hoop oopsluit, dan het ons die vermoë as goeie en getroue bestuurders om alles wat hoop in dit het, weer te kan bestuur. Nou bestuur die hoop in die diereryk teen ons hoop, want dit erken nie ons gesag nie.
Want ons is aards en hulle was eintlik ontwerp om deur hemelse wesens bestuur te word. En ons besef nie eintlik dat as ons kyk na wat in ons land gebeur met opvoeding en hoe laag hoe hulle maak die slaagsyfer vir al hoe laer. Is eintlik maar net 'n manifestering van dat ons het die standaard van opvoeding in die kerk ook so afgebring. Ja. En ons kan dit sien. Anything goes. Anything goes. Ons het As genade, long as it anything goes sounds gemaak. nice. Yes. Not En so not God good. sukkel. Hy wil goed in ons oopsluit. Want ons weet, graad 1 moet sekere goed in jou kind oopsluit. Ja. Graad 2 En is progressie, en né? is progressief. Na matriek toe. Na daai plek toe. En as jy daar kom en elke jaar kry jy ietsie, 'n sertifikaat. Jy het dit gemaak. Die regte goed is in jou oopgesluit. Ja. En hier is die persentasie volgens wat in jou oopgesluit is. Nou verlaag ons daai persentasie 30%. Maar jy het dit gesê, jy het dit een keer geskryf op Facebook ook. Ons het gewoond geraak aan kitskos. Ja. In steede van om die ware nutriënte en minerale en vitamines in te kry. So nou, ons is nie meer geleer om te kyk wat ons eet nie. Ons eet wat lekker lyk en voel. En vinnig is. Ja, en is vinnig en is goedkoop. Dis goedkoop, dit kos ons niks nie. Ons is nie bereid om swaar te kry vir dit nie. Enigiets wat 'n bietjie druk op ons plaas sê ons nee, dit kan nie die Here wees. Want onthou, God het dit vir ons kom maklik maak. Hy het dit vir ons kom moontlik maak. Ons 'n baie groot verskil tussen maklik maak en moontlik maak. Inteendeel, Petrus sê sommige dinge gaan onmoontlik wees vir die mens, maar met God is dit nou moontlik. Jy weet, verstaan jy, nie maklik nie, maar moontlik. Want daar is 'n hoop. Ons verstaan daar's 'n hoop wat in ons opgesluit is. Die afterlife prediking het regtig baie by die kerk kom steel. Geweldig, en dit het by God kom steel. So nou is ons eintlik maar, ons is of geselfmoord of gemoor. Ons is eintlik geïmmobiliseer en probeer goed genoeg bly, net om moontlik dit te kan maak na die tyd. Terwyl ons nou deur die kruis eintlik die voorreg het om God te ken. Om God te ken en die Here Jesus Christus. Ons het vroeër Adam geken en ons het soos hy opgetree. Nou kan ons die Here Jesus Christus ken en soos hy optree. So ons kan nou weer God ken. Jesus is vir ons die weg en die waarheid en die lewe om weer vir God te ken. Adam moes as 'n voorvader vir ons 'n weg en 'n waarheid en 'n lewe gewees het dat ons die Vader kan ken. Maar Adam het daai deur vir ons toegemaak, toegesluit en die sleutel afgebreek. Verstaan jy? Jesus Christus het die deur kom word sodat ons weer toegang kan kry tot die Vader toe. Dieselfde Vader wat hy gehad het, met dieselfde Gees nou in ons. So ons moet verstaan, God sou nooit daai goeders gedoen het as hy nie 'n hoop in ons het nie. As hy nie met alle respek, verskoon my Frans of my Engels, 'n serious expectation in ons gehad het. Of laat ek dit beter sê, 'n earnest expectation. Nog erger, earnest expectation. So die kerk moet verstaan wat het die kruis kom doen. En dat jy weet, ek sê hierdie naweek, ek het bedien hierdie naweek, ek het 'n geleentheid gehad om 'n klomp leiers van Suid-Afrika te bedien en ek sê vir die mense, ek sê dit is so amazing grace. Ons moet verstaan, die kruis het amazing grace. Ons moet net ons horizon, ons definisie heeltemal inkleer van grace. Yes, we were a wretch. Yes, amazing grace saved us. Yes, I once was lost. Yes, I'm now found. I once was blind and now I see. So genade is 'n blessing, unmerited favor. Genade is daai seën van die Here, daai guns, favor wat God ons wil gee. Maar genade is ook of God exerting His holy influence upon our souls, changing it until it becomes Christ. So daar's 'n blessing en daar's blessing en favor en unmerited favor in die binnekant van ons opgesluit, wanneer ons toelaat dat God ons weer kan beïnvloed en oprig deur sy genade. Sy genade het natuurlik groot belofte in, maar voor dit die geleentheid om opgelei te kan word. Watter groter geleentheid is daar vir ons as om opgelei te kan word in die sleutels van die koninkryk van die hemele en om God te kan ken na gees en na waarheid. Mense, ons maak genade weer cheap, want dit is net weer happening. Ek soek ietsie. Maar as ons verstaan dat dit maak ons vriende van God,
Dit gee ons die geleentheid om as bestuurders weer te kan rapporteer. Ons kan dieselfde taal praat. Ons kan weer en as jy dieselfde taal kan praat, kan jy weer een wees in visie. Ja. Dan kan ons hierdie hoop nie net in individue of in die kerk nie, maar in die land begin bestuur. Nou sluit ons die hoop weer oop. Joe Black besef nie wat hy sing as hy sing bring die hoop weer terug nie. Die hele Suid-Afrika roep na die hoop. Ons besef dit want God het Suid-Afrika gekies om die hoop weer oop te sluit. Daarom het God aan Suid-Afrika die openbaring van die Here Jesus Christus kom gee. Nou in hierdie tyd en in hierdie dag, want ons is nie net geroep om 'n nasie te wees nie, ons is geroep om nasies te herstel. Maar dan sal ons moet verstaan dat in God se ontwerp is die hoop baie spesifiek. Elke liewe dingetjie het 'n spesifieke hoop wat dit moet oopsluit. Elke liewe individu het 'n hoop en dit kan net oopgesluit word deur die akkurate opvoeding wat genade bring. Genade kan nie verdeeld wees nie. Dis is om te sê God is soos die duiwel. Die duiwel verdeel. God doen nie. God wil eenheid hê. Ja, maar dit is vir my, ek dink hierdie week toe luister ek na 'n radiostasie en hulle het 'n interview met twee mense en hulle sê ja, die Here het ons gelei, ons moet 'n kerk oopmaak, 'n plek waar mense wat gebroke en seer is kan bymekaar kom. Ek gaan dis nice. Ek dink dit is it's a noble cause. Ja, dit is. Mooi. Wat gebeur met die wat gesond is? Ja. Wat gebeur daarna? Want ek dink dit was wat as ons hierdie gedeelte van Romeine 5 lees, ons verstaan wat die kruis gedoen het. Dit het ons kom regmaak en dit weet dinge kom regmaak. Kom genees. Dan stop ons. Ja. Terwyl Jesus ons sluit nooit die hoop oop nie. Jy's reg, terwyl Jesus gesê het, volg my. Ja. Volg nou. Ja. En 2 Korintiërs 5 sê, ons kan nie meer vir onsself lewe nie. Ons kan nie volg en vir onsself leef nie. Ja. Dit is loodreg teen mekaar. Ja. As ons agter die Here Jesus Christus aanstap, as disippels, dan stap ons in voetspore wat hy gelê het, om nie sy eie wil en sy eie naam te bou nie, maar die Vader wat in die hemel is, se wil en sy naam te herstel in die aarde, deur om die koninkryk te laat kom. Ons kan nie volg en nog vir onsself leef nie. Dit is twee heeltemal verskillende dinge. En God beloof nie vir ons happiness nie. Hy beloof vir ons joy in hierdie journey. Al is dit partykeer taaf. En al kry ons nie altyd wat ons graag sal wil hê nie. God begin kry wat hy graag wil hê. En as ons sê ons wil hierdie aarde verander, dan sal ons moet vinnig terugbring wat God graag wil hê, sodat hierdie aarde weer kan antwoord op God se roepstem. God of die hemele, God en die hemele, daai hemelse ryk, het die aarde en hierdie fisiese realm en mens gemaak. So hierdie realm moet antwoord aan daai realm. Ja, as jy moes seer gekry het in jou sport en jy het langs die veld gesit en jy was in rehabilitasie. Jy's nou gesond. Nou is jy gesond. Nou sê bly langs die veld sit. Ja. It doesn't make sense to me. Ja. Jy moet mos nou weer terugkom in die program en op die veld kom. Ja. Maar jy sê dit mooi, baie van ons sit met 'n blok langs die veld. Ja. Ons is al gesond, maar die kerk leer ons nie, okay, nou moet ons gaan nie. En gaan is nie om Bybels uit te deel nie. Gaan is om weer hierdie werk in ons te kultiveer. Hoop te sluit. Laat die hoop weer na openbaar. vore kom. Laat die onsigbare dinge tot stand kan kom wat nog nie gesien word nie, asof dit reeds gesien word. Ons maak dit dadelik oor ander mense. Ons besef nie die werk begin. Ek is nou gesond, so nou begin die werk. Daar's by hy, my. baie mooi. Ja. Maar ek dink jy het dit net baie mooi gesê. Die tragedie wat ons het, Jake, wanneer dit kom by die verstaan van die werk van God. Soos byvoorbeeld die begrip oor die genade. Ja. In die kerk in Hebreë het ons genade so gaan afwater dat dit uiteindelik net 'n motivational ding begin word van oor jy het nou weer geval, maar hey, daar's baie genade. Ja. Dis okay man, daar's Dis baie okay, genade. En dis waar. Maar wanneer ons nie kan begin kom by die verstaan en opgevoed word in die doel van hierdie genade nie. Want ons sê dit nou mooi, ons staan nou stil by Kolossense 1:27, né? Christus in us, Christ in us, the hope of glory. Dan sê vers 28, him we preach, warning every man and teaching every man to present every man perfect in Christ. For in Christ is the hope of glory. Nou as ons nie kan opgroei in die verstaan in die openbaring van Christus nie, mis ons die hele doel van genade. Die hele doel. Want die genade is nie daar sodat ek kan foute maak nie. Jy weet, kan ek net weer vandag sê, yes man, die mooiste beskrywing wat ek gehoor het van genade
was jare terug was daar in die Times Magazine 'n artikel van ek dink dit was die Moskou Wêreldsirkus wat hierdie besonderste artiste het, hierdie vliegstok. Daai trapezius, Ja. daai trapezius, Daai vliegstok artiste, ja, daai ons wat so al daai toertjies doen en langs deur die kort, die ou wat hy onderhoud het met die sirkusbaas, hy sê vir hom ek het nou al iets soos 20 of wat sirkusse bygewoon. Hy sê julle artiste is incredible. Hulle laat ons snak na ons asem en ons sê baie dankie, ja, ons werk hard en alles. Hy sê ek wil 'n voorstel maak. Hy sê in 20 vertonings waar ek was, het julle nog nooit 'n fout gemaak nie. Nog nooit. Julle is foutloos. Ja. Hy sê so maak dit meer asemrowend en vat die net weg. Ja. En die sirkusbaas sê vir hom, daai net is nie daar sodat ons kan foute maak nie. Daai net is daar sodat ons nie foute kan maak nie. Ja. Ja, dit gee jou vrymoedigheid om te kan Nou dit is Dit gee die- dis die ja. beskrywing van my van Confidence. genade, Ja. né? Dis daar sodat God sy invloed in ons kan kry in ons denke, sodat God ons kan opvoed, want genade is eintlik daar om my te kan leer. Titus 2:11 sê dit net so mooi, né? Die reddende genade van God het aan die hele wêreld verskyn en leer ons om die goddelose wêreld te verlaat en ingetoe en heilig te leef in hierdie teenswoordige wêreld. Genade moet my opvoed. Genade is nie daar om 'n verskoning te hê elke keer as ek 'n fout maak nie. Dank God. Maar genade is daar om my op te voed na die verstaan wat is die hoop in my Christus, sodat ek kan begin antwoord. Want iewerster, jy weet ons mense het vanaand die TV aangesit in die hoop dat die program sal aanwees. Ja. Nou dat hulle kyk, is dit nie As meer jy 'n hoop. hoop nie, hier gebeur dit. Die hoop beskaam nie nou nie. Daar's 'n nou skepping wat wag vir 'n hoop. Ja. En eweslik moet daai hoop oopgesluit word. En die hoop is duidelik. Christus in ons is daai hoop. Want Christus in ons, die evangelie van die heerlikheid van Christus, 2 Korintiërs 4:4, herstel weer die beeld van God. Dit bring weer die plan van God, of die enigste plan van God in Genesis. Hy wil weer sy beeld in die aarde kry, want God het 'n hoop gehad in dit wat hy geskep het, dat dit die aarde sou vul. En dis wat die hoop Christus in ons weer moet doen. Daai werk moet weer die aarde vul. Dit moet weer oopsluit in ons. Jy sien Jake, die kruis het ons nie net kom panel beat. Ja. Dis hoe baie van ons glo. Ons glo dit. Nee, want nou ons kan nie sien wat het met ons gebeur nie. Reg. Ons moet dit nou glo. Ja. So maar ons kan nie iets glo as ons dit nie hoor nie. So ons kort die regte predikante of die regte vyfvoud om vir ons te kom leer wat het die kruis kom doen. Dat dit die skepsel Adam in ons, die Adam in my, doodgemaak het. Want as een gesterf het, het almal gesterf. Dit het 'n nuwe skepsel in my kom openbaar, 'n Christus skepsel. As gevolg van my geloof in Jesus Christus. Ja. Ek verklaar nou met my mond die Here Jesus en glo dat God hom uit die dood uit opgewek het. So iets gebeur met my. Daar's 'n nuwe skepsel nou in my. Ja. Ek is die boetie van hierdie Here Jesus Christus. So God is nou my pa. Ja. En ek het ook die Gees. As ek kan groot word in daai hoop. As iemand my so kom opvoed, soos die royalty wat ek nou is in die voetspore, nie die bloedlyn wat ek is, sal ek ewe skielik 'n nuwe skepping word. Want die koninkryk is in my as 'n elke liewe spesie het 'n habitat in hom ingebou. Hy moet net volwasse word. Ja. Hy moet opgevoed word Ja. met die evangelie van die koninkryk. As ons leer wat die evangelie van die koninkryk is, dan sal ons met die sleutels van die koninkryk kan werk. Ja. Nou maak ons dit misterieus en mystiek. En nou ewe skielik, voor jouself kry is daar geeste van dit, en bevryding van dit, en preke van dat, en dit. Ons maak hierdie sleutels van die koninkryk goeters, ons maak dit op, ons maak fabels en mooi goeters wat mooi klink. Ja, Dis Harry amazing, Potter. dit klink soos ouens wat balle lees Ja. en palms lees. Dis is wow. Ja. Vir die jong ouetjie is dit wow, maar vir die ou wat spesialiseer in die koninkryk dink, soos Paulus of Petrus sê, luister Trickery jy of vir men. my hier. Jy kan nie hierdie goed koop nie. Ja. Vat jou goed en loop man. Gaan kry jou hart reg met God en hy kan hierdie goed vir jou verniet gee. Wie dink jy is jy? Jy wil geld maak uit iets van God uit, terwyl God dit eintlik nodig het om die aarde mee te verander. Yes. Jy verstaan, so ons moet verstaan, as ons opgevoed gaan word in die evangelie van die koninkryk, dan gaan ons met die sleutels van die koninkryk kan werk. En ewe skielik oral waar ons geplant is dan,
en ons doen koninkryk, sluit ons 'n hoop vir jou oop. Ja. En nie net dit nie, ek kan nou met die hoop van die myne begin werk. Die goud, die silwer, die edelgesteentes, die diere, die renosters, die son, die krag, die atmosfeer. Iewers kan ek dan 'n antwoord begin word. Ek sal definitief dan nie plastiek gebruik het en die hele see vol plastiek gegooi het nie. Ja. Want dis nie die regte bestuur van die hoop van wat in die see is nie. Ek sal nie dreine in die see laat inloop nie. Ons was kortsigtig want ons het Adam denke gehad. Ja. As ons in Christus Leef vir nou. Leef vir nou en soek net 'n oplossing vir nou. En aan die oomblik as hy goed uitmekaar uitval, dan is ons op ons knieë in sonde weer. Here, help ons. Ja. Nie leer ons nie, help ons. Ja. Ja. Dit skep 'n baie groot probleem. Ja. En dan moet God éventueel baie radikale predikante opwek om ons uit ons toestand te kom uitruk. Ja. En dan begin ons dit doodmaak en vervolg. En dis die geskiedenis van die Bybel nog altyd. Nog altyd. Geskiedenis herhaal homself oor hoe ons die werk van God vervolg totdat jy dit nie meer kan nie, dan aanvaar almal dit. Ja. En dan hak ons weer daar vas, want ons word nie geleer hoe om hierdie hoop te bestuur nie. Daar's 'n hoop wat God het in 'n land en in 'n aarde wat opgesluit is in die kerk, wat opgesluit is in die individu, wat opgesluit is in die kruis. Kan God moedeloos raak? Want as ek so luister, dan voel ek, as ek God was, sou ek al lank moedeloos gewees het. Weet jy wat, God raak baie moedeloos in die Bybel, maar hy raak nie hopeloos. Ja, uit 'n hoop, ja. Hy bly by die hoop. Ja, hy bly by die hoop. Ja, al is hy ongelukkig en hy's kwaad en sy hart is seer en hy's teleurgesteld. En hy besef, soos enige ontwerper, Ja. hierdie generasie gaan dit nou nie maak nie. Hulle het nie 'n wysheid nie, want hulle is nie in dit opgevoed nie. Ja. Dan moet God eers weer klaarmaak, hy met daai stuk kleiers weer vee, dan begin hy met daai selfde stuk klei uit dit uit weer vorm. En dan bou hy weer met die hoop dat ons uiteindelik eendag opgevoed gaan word onder die regte instruksie. Ja. Maar ek dink baie nou aan wat jy gesê het, jy weet Niels, met die genade en hoe ons dit misverstaan het en nou hierdie naweek begin nou Chasing the Sun 2 en ek dink so baie aan die Springbokke en hoe hulle praat oor wat die Springbokke vir die land beteken het. En ek sien na julle storie, maar God is hierdie coach met sy spelers op die veld wat 'n verskil wil maak en Suid-Afrika is die aarde wat kyk na hierdie game en in die eerste game is Malcolm Marx beseer. Hy het seer gekry. Hy verloor die coach hom. Maar dis nie net die coach wat hom verloor nie, ons in Suid-Afrika sug ook. Ons verloor hom ook. Ja, ons verloor daai hoop. Ons verloor daai Hoop in daai hakker. Nou val die verantwoordelikheid op iemand anders, want daai ene het seer gekry. En dan is ons hoop weer daar en dan kry daai ene weer seer en so moet die coach heeltyd skuwe maak om hierdie game te wen. Want hy wil die game wen. Hy wil nie verloor nie. En ek sien net hoe belangrik is elkeen 'n gelowige in die prentjie en in die spel wat God besig is om uit te speel, sodat ons kan sien waarmee hy besig is. Maar ek dink partymal net, as ons net dit geestelik kan begin interpreteer en daai dokumentêr kan kyk wat God geestelik partymal aan ons kommunikeer deur die Springbokke, jy weet, en wat hulle vir ons land beteken het en gedoen het en eintlik wat God wil werk deur ons. Ja, baie mooi gesê. Ja, daar's 'n hoop man. Daar is 'n hoop. Daar's 'n hoop. Dit is nie tyd om uit hierdie land uit te gaan. Ja, nee, dit definitief nie, veral nie hierdie land nie. Ja, veral nie. Ons sien in die fisiese baie goeders uitmekaar uitval, maar dis omdat daar 'n geestelike hoop uiteindelik weer uit hierdie grond uit gegrou en gemyn word. Ja. God is besig om 'n baie diep werk hier in Suid-Afrika te doen. En my gebed is net dat Suid-Afrika sal hoor. Jy weet, nou onlangs is ons gevra om deel te wees van 'n program. Jy weet, en dis altyd vir my interessant. Dis altyd vir my interessant hoe daai goeters hulle self kom voorstel aan jou. Ja. Jy sê oor die Here het op ons hart gelê om 'n program te kom maak oor die geloof in Suid-Afrika. En ons wil regtig kom ondersoek instel oor die nuwe werk wat God doen en miskien is een van hierdie nuwe dinge die antwoord van die Here. Dan dis amper soos misleiding, nee, dis soos die media ongelukkig is, want die media speel ongelukkig vir die groter gehoor. Want dis wat verkoop. Ja. Dan as die hele dokumentêr en weet jy dan is ons so opgewonde. Hierdie gee jou 'n geleentheid om
nie net jou storie te vertel nie, maar die werk wat die Here Die doen. werk van Wat God te doen. moeilik is, want nou moet jy moet 'n trailblazer wees en jy moet die grond breek. Ja. Nee, jy moet nou in die toekoms jy moet in die toekoms inloop. Jy moet eintlik daar leef en hier kom kuier. Ja. Jy leef in die toekoms, Ja. maar jy kom kuier in die hede, nou moet jy dit bou. En nie net ons nie, jy weet, oral is die Here besig om 'n werk te doen na 'n ja. spesifieke plek toe. Dan as die hele program klaar geskied is, dan noem hulle dit sommer iets heeltemal anders. Dit klink al klaar snaaks en dan wanneer jy na die programme kyk, is daar definitief 'n vooropgestelde idee. Ja. Daar's 'n biasedheid. En dan kry God se werk nie 'n kans Ja. om 'n objektiewe geleentheid te hê nie. Dit skets al klaar 'n sekere prentjie vir die gehoor, plus dan word dit nog geondersoek deur 'n paneel van ou mense wat as hulle iets reg kon kry, dan sou die land nie in hierdie toestand wees nie. En ek is jammer as ek dit sê, maar ons sal moet agter die skerms van die media inkom waar ons regtig 'n verskil kan maak. Want die media is just stating the obvious. Dit voel vir my mense dra maskers en die media is net die mombakkie wat dit kom definieer. Verstaan jy? Dit is amper half asof God kom saai hierdie saad in 'n grond en hy's tender, hy's nog fyn, hy druk deur die grond, hy's mooi en hy het soveel potensiaal en dan kom hulle dan met die hak trappel hom net weer terug en dan moet hy weer sy werk doen. Toe daai onderhoude gehou was, toe is een van ons hoofverslaggewers in ons land oorlede. Ja. En ek sê nogals vir jou, ek sê, Jesus, mag hierdie 'n tyding in ons land verteenwoordig waar ware verslaggewers weer opstaan. Ja. Wat 'n honger en 'n dors het na die hoop wat in hierdie land lê. En om wyd en suid te gaan en te gaan ondersoek instel oor waarmee is God regtig besig, sodat die kyker en die gehoor, sodat daar verantwoordelikheid en accountability kan terugkom. Ja. En nie net, want vandag met die ontwerpe wat ons het en AI wat ons het en die media en die CGI en die goeders wat ons het, die manier hoe ons skiet, die tegnologie, kan jy dan maar 'n ding wanvoorstel hoor. Ja. Ja. As my hartseer as God 'n werk kom doen, Jake, en die duiwel wil dit altyd toemaak. Hy sal in die tuin wees, hy sal in die tuin inloop en 'n ander vrug voorstel. Ja. En is hartseer vir my hoor. Maar ons leer gelukkig uit die geskiedenis uit. Vervolging is amper soos kunsmis op God se werk. Ek weet nie, ek verstaan nie dat mense nie kan sien dat elke greintjie hoop wat probeer opstaan sal die media probeer doodmaak. Definitief. Elke ene. Ja. Kyk vir Angus, weet jy Angus het so diep werk gedoen en het so groot invloedsfeer gehad. En toe hy opstaan en hy praat die waarheid en sê luister, God het 'n verbond met hierdie land gesluit en met 'n sekere groepering van hierdie land om hulle te gebruik om 'n onmiddellik moes hy wat hy gesê terugtrek, anders maak hulle die stadiums vir hom toe en hy kan nie meer vir die mense bedien nie. Daar word soveel druk geplaas bo op God se werk en ons weet die vyand doen dit. En Jesus sê dit, hy sê luister hier, dit is so. Daar gaan offenses kom, maar weet hulle deur wie dit kom. Dis beter dat jy 'n tou vat en jouself om die nek vasmaak en in die see gooi, as dat hierdie dat kleintjies van my van hierdie werk afgelei word, dat dit deur jou kom. So iemand wat preek, iemand wat verslag gee, 'n kenner wat op 'n paneel sit en sy opinie of sy oordeel gee, moet in die naam van die Here, nie in die naam van sy denominasie of sy opleiding nie, in die naam van die Here mooi dink en mooi oordeel wat hy sê. Want geloof kom deur die hoor. Ja. En al wat ek kan sê is, ons staan pa vir wat ons preek. Ons dra die vervolging en die letsels van Christus. Want in daai siening, oordeel en opinie, wys jy 'n heerlikheid. En as dit nie die heerlikheid van God is, sluit jy die verkeerde hoop oop. Dis wanhoop en hopeloosheid. Ja, hopeloosheid. Weet jy wat jy hartseer deel? Vandag praat hy op 'n paneel, oor 2 jaar kry hy 'n beroep Amerika toe hardloop uit die land uit. Dan het daai dokumentêr niks bereik wat God graag wou bereik het nie. En dit laat my baie dink aan 'n verhaal in die Bybel. Dit laat my baie dink aan Biliam. Biliam, die seun van Beor, wat kon profeteer, wat 'n dienskneg was van die Here, maar wat oor die volk en die werk van God kom profeteer het, en eintlik 'n werk kom doen het, wat dit moes seën,
maar dit het hulle in die verkeerde rigting geseën. Dit het skade gemaak. En ons weet dat Biliam amper onthoop was deur 'n engel. Man van God, gestuur om 'n verslag te kom gee. Pleks toe Biliam sien, daar's die volk en hy spreek oor hulle, die hoop wat God in hulle het, gaan sluit hy aan by hulle en sê, weet julle wat het ek gesien? Ons moet in hierdie rigting gaan, nie in daai rigting nie. Hierdie gaan ons toekoms vir ons skade maak. Pleks hy gebruik sy geleentheid met daai konings om te sê, hierdie is die geseënis van die Here. Ek wil vandag vir julle sê, moenie hulle skade maak nie. Weet jy wat? Seën hulle en maak vir hulle toegang, sodat God vir julle kan goed wees. Maar instead, dit het gegaan oor geld, dit het gegaan oor die wages en erkenning, en dit lyk dalk mooi, want hy kon profeteer, hy het 'n mooi taakie gedoen. Maar in die hemele was God baie ongelukkig met wat gebeur het. Want daai seën, insteede van om hulle te gaan waarsku en insteede van om vir hierdie konings te sê, moenie aan hulle raak nie, help hulle. Want dis wat ek gesien het. Lei hulle toe na die verkeerde plek toe waar hulle toe nou waar daar skade is en die land het nog steeds toegemaak vir hulle insteede van om vir hulle toegang te gee. Hy het die geleentheid gehad om vir hulle toegang te gee. Ja, ons dink vervolging van die werk van God gebeur in ander lande. Die media vandag is die grootste vervolger van die werk van God. Ja, kyk. Ja, dis baie waar. Weet jy wat En Jacob maak die hoop dood in mense. Ja, Rarig. weet jy, ek wil net gou ietsie sê. Jesus in Matteus 16 sê dat een van die groot redes hoekom daar 'n geslag verlore gaan, is want die autoriteit van daai tyd maak hulle besluite gebaseer op wat hulle met hulle oë kan sien, die tekens vir hulle sê. Ja. Jesus sê hulle skyn heilig as hulle nie die tekens van die tye in die hemel kan lees nie. Waar's die verslaggewers wat kom rapporteer oor wat gaan in die hemele nou aan? Eerder as wat met die oë gemeet word. En wat hoorseers doen. Nie ware getuies nie, hoorseers. Want 'n geslag gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis wat die vaders of die leiers, Jesus noem hulle mos, a wicked and adulterous generation, seek after signs. Hoekom? Want die vaders seek after signs. Nou wys Jesus vir hulle teken, maar hulle kon nie met die gees oordeel nie. So wat het hulle met Jesus gedoen? Hulle het ook 'n verslag oor hom gaan skryf, hulle het 'n paneel gekry om hom te beoordeel, en daar maak hulle die werk van God dood. Min het hulle geweet, dat deur die doodmaak, het hulle God se werk lewe gegee. Ja. Dit is groot woorde. Ja. Ja, steeds vandag, né? Ja, dankie julle, ons het aan die einde van ons tyd gekom. Andreus, sal jy vir ons afsluit? Ja, dit sal vir my 'n groot voorreg wees. Kom ons Baie dankie. bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ek die voorreg het om vanaand af te sluit, om te bid vir ons program in hierdie sessie. En ek wil in spesifiek bid vir die hoop wat u droom, wat u geskep het, waarin u 'n verwagting het, wat u kom plaas het in hierdie aarde, in hierdie aardse realm. Jesus het dit so mooi kom sê, en hy kom betaal, dat die naam sal geheilig word, en die wil sal geskied, en die koninkryk, soos wat dit is in die hemel, sal ook in die aarde inkom. En dit sal 'n sekere effek hê. Dit sal mense leer om hulle daaglikse brood te soek, fisies en geeslik. Dit sal hulle leer om hulle naaste te vergewe, omdat hulle verstaan, hulle was vergewe. Hulle het die merk gemis. Hulle sal met liefde en oorgawe leef om mense te help, ook om nie die merk te mis nie. En hulle sal 'n effek wees wat nie in die bose se versoeking val nie. Help ons, Here, om nie in die versoeking te val van die bose en slight en ordinary te word, wanneer jy ons eintlik extraordinary geskep het nie. Het ons met soveel hoop en belofte geskep. Binne in elke individu wat weergebore is en wat in Christus geplaas is, lê daar 'n hoop wat deel moet hê aan hierdie nuwe skepping. Binne in 'n groep of 'n liggaam saam lê daar 'n hoop. Binne in 'n stad, binne in elke stad in Suid-Afrika lê daar hoop. Binne in hierdie land lê daar hoop wat weer 'n hoop in alle nasies moet oopsluit. Ek bid vir ons, Here, dat ons sal ernstig raak oor U en nie net ons denominasie nie. Dat ons nie maar net iets sal beskerm nie, maar dat ons sal seker maak dis gees en waarheid
voordat ons dit begin beskerm. En dat ons spesialiste, nie van 'n godsdienst sal word nie, maar spesialiste van die geloof sal word. Want dis die geloof wat berge versit. Dis die geloof wat bome uitdruk en in die see werp. Dis die geloof wat autoriteite kan skuif en nuwe invloede bring. So Here, in hierdie land lê daar 'n hoop, het U geprofeteer, wat 'n hoop in alle nasies weer moet oopsluit. Die laaste dag evangelie sal uit Afrika uitkom, en dit sal in Suid-Afrika wees. Daar's net een land in die wêreld, wat beide wit en swart het, as mense, as groepering, as volk, en nie net wit en swart nie, bruin, geel, ons is 'n kombinasie van kleure bymekaar, om 'n reënboognasie te verteenwoordig. Ons behoort te weet hoe dit is, om tussen wit en swart te kan werk, om 'n werk in Afrika oop te sluit, wat weer 'n werk in die hele aarde gaan oopsluit. So Here, kom help ons, kom lei ons, kom leer ons, kom rig ons op in gees en in waarheid, volgens die regte invloed, sodat ons kan antwoord op U roepstem, en kan offer wat U vra. Soos wat ons stem dit gesing het, en soos wat ons nuwe volkslied dan sing, dat God Afrika kan sien. Help ons om terug te kom na die ware God, die God van Abraham en Isak en Jakob, die God van Jesus Christus, die God van Suid-Afrika, sodat ons hier uit 'n werk vir U kan doen, Here, wat die hele wêreld gaan verander. Kom help ons om U hoop weer oop te sluit. Kom help ons om aan te meld en opgevoed te word, omdat ons verstaan daar's 'n hoop in ons, dat ons dit kan oopsluit, dat ons die koninkryk, spesialiste van die koninkryk kan word, deur om die sleutels van die koninkryk weer te kan werk, en nie die sleutels van denominasie. So Here, ons is lief vir U en ons waardeer U, en dankie vir U bemoeienis wat U het met die mens, dat U die mens deur die kruis kom kroon het met eer en heerlikheid, en dat die goeie werk wat U daar begin het, U gaan kom volbring in hierdie laaste dag. U gaan daai kroon van eer en heerlikheid kom vestig bo op die mense denke. En die mens, met Christus in hom, gaan U antwoord wees, om die aarde te vul met die heerlikheid. Ons is lief en ons waardeer U. Mag die woorde van ons mond altyd, en die meditasie van ons hart en ons denke, vir U aanneemlik wees. Kom word verheerlik, Here. U is die God van hemel en aarde. Geseënd is U, Here God van hemel en aarde, wat was en is en sal wees. Amen. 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 Ja, baie. Dankie Zandrey, dankie Niels. Dit was Ja, 'n dankie, lekker ja, aand, dit was lekker lekker gesprek. Dankie vir julle wat ingeskakel het en julle tyd vir ons gegee het om saam te kuier met ons. Ons sien julle oor 2 weke. As julle met ons wil kontak maak, infocus@cimcollective.org is ons e-mail, en ons is ook op sosiale platforms, so julle kan ons sommer daarso ook direk kontak. Geniet die res van julle aand. Ons sien julle oor 2 weke. Totsiens. Dankie dat julle saam geluister het. Jy kan ons kontak op infocus@cimcollective.org. En as jy hierdie gesprek geniet het, share dit met jou vriende en druk die subscribe knoppie as jy meer wil hoor. Die tyd is nou. Kom ons trek die skale reg.